Jesaja 43 vers 1 sê: "Maar nou so sê die Here jou Skepper, o Jakob, en jou Formeerder, o Israel. Wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne." Voel jy soms vasgevang in dit wat jy gedoen het in die verlede? Toe onder die stof van verwyte wat jy nie afgestof kan kry nie. As jy Jesus in jou hart innooi, dan word jy nie meer geken aan jou dade nie, maar aan jou doel. Hy onthou nie die vlekke van jou verlede nie. Hy sien net die belofte en die potensiaal in jou as nuwe skepsel in Jesus Christus. In Handelinge 3 was die man daar by die tempel se poorte bekend as die lam man of die krepele. Die mense wat kleingeld in sy beker dag vir dag gegooi het, het geen idee gehad dat hy bestem is om 'n huppelende, springende, godsgelowende wonderwerk gaan wees nie. As gelowige het God jou geroep by 'n nuwe naam, syne. Jou sondes is vergewe en verwyder so ver as die ooste van die weste. Hy onthou dit nie meer nie. Hy het jou 'n nuwe doel en 'n eindbestemming gegee en 'n toekoms vol hoop. Skud die stof van verwyte af, my vriend. Jy word nie meer geken aan jou dade of jou verlede nie. Maak nie saak hoeveel die wêreld jou nog by jou ou naam roep nie. Reageer net op sy geroep. Abba Vader, dankie dat U woord sê ons is U sin. U het ons 'n nuwe identiteit gegee in Christus. Dankie Here dat ons verlede glad nie meer saak maak nie. U het dit so ver verwyder soos die ooste van die weste en U dink nooit weer aan nie. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.